Hi julle almal. Jy weet, ek het iets wat ek nou met julle wil deel. Maar ek gaan dit van nou af tot en met Kersfees gaan ek dit deel en ek gaan vir julle sê hoekom. Ek gaan elke dag 'n stukkie op Facebook post. Nie oor wat nie. Na my beroerte, jy weet, dit het nie goed met my gegaan nie en die pad na recovery was nie maklik nie. En ek is nog steeds besig om te recover en ek raak beter en beter al mekaar en alles en so aan. Dankbaar aan die liewe Vader wat my oorspronklik genees het, maar jy moet jou kant ook bring. En daai paadjie was nie maklik om te loop nie, hoor. Ek verseker julle. Maar ewe skielik het 'n ding met my begin gebeur. Ek het hier stories begin vertel van my Jan Spies stories en dinge en so aan wat ek oor die jare gedoen het en toe hier op 'n groep en whatever, en die volgende oomblik toe begin ek daagliks honderde mense kry wat my begin follow. En toe na die dag toe maak ek my Facebook bladsy oop en ek sien hier is 'n post wat ek gedoen het. En nou onderaan staan hy mos "inside". En ek sien 47,000 mense het dit geview. En daar's oor die is omtrent 4000 reactions op dit gewees. En ek dink toe by myself, jy weet wat? As die mense oor 'n grap storie, oor 'n Jan Spies storie, oor whatever soveel belangstelling het of wat ek het vir hom. Hoekom vertel jy nie jou regte, egte storie van jou beroerte, jou pad van recovery, hoe dit gegaan met jou, wat het gebeur nie? Want jy kan dalk baie mense help en aan buitekant is daar ook mense wat graag jou storie wil hoor. So elke dag van môre af tot en met Kersfees gaan ek 'n kort stukkie opsit oor wat my alles gebeur het in die tyd wat ek my beroerte gehad het en tot waar ek nou is. Ek hoop ek sien julle daar. Kom luister saam, kom lewer kommentaar. Sê vir my wat julle graag wil hoor, wat julle nie wil hoor nie. En right. So ek sien julle môre hier, selfde tyd omtrent, selfde plek. Heerlike dag vir julle, seën vir julle. Groetnis. Bye.